Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Goeiedag, ek is Lenet van Schalkwyk met jou naweek weervoorspelling. Hierdie naweek is 'n regte somersnaweek oor Suid-Afrika en ons voorspel selfs enkele donderstorms oor die Wes-Kaapse binneland vir Sondagoggend. Saterdag begin met mistige weer langs die Namibiese kus en mistige weer sal ook suidwaarts uitbrei na die Kaapse kant toe. Dit gaan daar winderig wees in die middag en baie warm oor die westelike binneland met enkele donderstorms oor die noordoostelike dele van die land Saterdagmiddag. Dit sal oornag bewolk raak oor die Weskus en die aangrensende binneland, terwyl donderstorms sowaar oor die Wes-Kaapse binneland en langs die Suid-Kaapse kus kan voorkom. Dis soos wat 'n boligtrog ooswaarts beweeg en Sondagmiddag is daar 'n 60% kans vir donderstorms oor die Vrystaat en die Oos-Kaap en later in die dag ook oor Gauteng en die binneland van KwaZulu-Natal. Dit sal effe koeler raak in die weste. Ons voorspel vir Saterdagmiddag hoë temperature oor die noordelike dele met 'n skraal kans vir donderbuie oor Gauteng. Beter kanse vir Sondag, dan beweeg donderstorms ook na die Hoëveld van Mpumalanga later in die dag. Dit sal sonnig wees in Welkom hierdie Saterdag, enkele donderstorms moontlik in die omgewing van Bethlehem en vir Sondag het ons 'n 60% kans vir donderbuie oor die Oos-Vrystaat asook die suidelike dele van KwaZulu-Natal. Dit sal nog warm wees oor die binneland met 33 grade in Ladysmith. Saterdag baie warm en sonnig oor die Oos-Kaap, 28 grade in Queenstown, 30 in Cradock, terwyl dit ook warm sal wees langs die kus. Sondag is daar 'n 60% kans vir reën en donderbuie, terwyl temperature die hoër 20s bereik langs die Wilde Kus. Sonnige weer vir Saterdag in die Wes-Kaap. Ons voorspel 31 grade in Sutherland, 36 in Calvinia, maar Sondag is daar 'n moontlikheid vir donderbuie langs die Suid-Kaapse kus en ook in die Klein Karoo in die vroeë oggendure. Geen reën word oor die Noord-Kaap verwag nie. Dit sal sonnig en baie warm wees, winderig oor die binneland van Namibië met 31 grade in Windhoek. Sondagmiddag voorspel ons sonnige toestande vir Namibië. Maandag is daar 'n moontlikheid vir verspreide donderstorms oor die sentrale en oostelike binneland, soos wat die trog verder oos beweeg. Dit sal koud wees oor die hoogliggende dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal en donderstorms kan oornag oor Gauteng en die Limpopo provinsie verwag word, maar mooi weerstoestande duur voort in die weste. Vir Dinsdag voorspel ons baie warm, sonnige toestande oor westelike dele van Suid-Afrika met enkele donderstorms wat terugkeer na die noordooste van Namibië. Maandagoggend begin taamlik koud oor die Oos-Kaapse binneland met 10 grade in Graaf-Reinet. Dit gaan 'n matige middag wees oor die suidelike en oostelike binneland, 25 grade in Pretoria, maar warmer in die weste. Hoër oggendtemperature in Springbok en Appington vir Dinsdagoggend, 8 grade in Graaf-Reinet. Dinsdagmiddag sal baie warm tot bloedig warm wees in die Namakwaland met 40 in Vredendal. Die wind gaan taamlik sterk begin waai vanuit die weste teen Saterdag en sterk wind word Sondag steeds verwag oor die binneland. Dis vir eers die weer, geniet die naweek.